Vrienden, goeiemorgen en baie welkom aan allemaal wat bij ons inskakel. Hier so in die harkie van die winter. Ek is ook nou onzeker. COVID het nou een paar goed veroorzaak en mens weet nie wie is op vakantie en wie is aan die werk nie. Maar indien daar studenten, skoliere in die omgeving is wat so 'n bietjie van 'n blaaskans het op die oomblik, baie welkom hier in ons omgeving. Ja, en mag hierdie diens ook vanoggend vir ons tot groot stichting wees, mag die Heere ons daarmee help. Kom ons raak stil voor die Heere. Ek gaan die foto neem uit die boek Openbaring, waar we ons ook vanoggend gaan stilstaan. Heere, U is die Alpha en die Omega, die begin en die einde, die een wat is en wat was en wat kom. Die Almachtige. Amen. Gemeente, die drie enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Geest, groet julle vanoggend met die woorde, genade vir julle en vrede. Ons gaan antwoord op die Here se groep, se groet, en daarmee gaan ons saam sing die volgende loflied, kom ons sing dit tot eer van sy naam. Aan die Vader verheerlik die Seun, vir liefde, genade, verlossing en steun, dat elkeen wat glo nie verlore mag gaan, maar ewig voor hom as verloste kan staan. Loof die Heer, loof die Heer, sing gelowige saam. Loof die Heer, loof die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons onvrymoedig ons Vader kan noem. Ons lof, ons aanbidding, o Vader, ons lied, is nietige klanke, deur kinders gepoed. Doch sien U ons nood en verhoor ons gebed. Gelowige saam, loof die Heer, loof die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons om vrymoedig ons Vader kan noem. Loof die Heer, loof die Heer, sing gelowige saam, loof die Heer, loof die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom uit genade, ons sondes versoen, dat ons om vrymoedig ons Vader kan noem. Vriende, ons gaan vanoggend, as ons gaan stilraak rondom die 10 gebooie, gaan ons een alternatief neem wat ek al heel dikwijls hier in ons gemeente aan die voorgehou het. Daar was, terwijl ek een student was, daar ek so'n bietjie voor, dat het daar een boekie verskyn met die titel 10 stippellyne vir die lewe. 10 stippellyne vir die lewe, wat nou verwys na die 10 gebooie, is dit nie een prachtige titel vir 'n boek juis oor die 10 gebooie nie. Juist omdat die 10 gebooie vir ons stippellyne is, dis vir ons riglyne vir die lewe. En ek hou die alternatief aan die voor, terwyl ons ook al oor nadink dat het ons nou eintlik gaan oor die liefde, die liefde vir God en liefde vir ons naaste. Ek hou het aan die voor. Indien ek die nummer 1 in jou lewe is, sal daar geen ander gode in jou lewe wees nie. Indien ek die sentrale plek in jou lewe het, sal jy geen ander beelde maak van my nie, omdat jy self my beeldraar sal wees. Indien ek die middelpunt van jou lewe is, beloof ek dat die naam van Christus vir jou so kosbaar sal wees,
dat jy dit nooit as 'n vloekwoord sal gebruik nie. Indien ek die nummer 1 in jou lewe is, sal die Sondag 'n feesdag in jou lewe wees en jy sal dit nie moeilik vind om dit aan my toe te wy nie. Indien ek 'n sentrale plek in jou lewe het, sal dit nie moeilik wees om jou ouers te respekteer nie, omdat jy agter hulle vir God sal sien wat jou aan hulle geskenk het. Indien ek 'n ereplek in jou hart het, sal jy niemand wil seermaak nie, wat nog te sê, wil doodmaak. Indien ek 'n ereplek in jou lewe het, sal ek jou huwelik in my hande vashou, en my trou sal ook vir jou getrou maak, en sal dit nie vir jou moeilik wees om getrou te wees nie. Indien ek 'n sentrale plek in jou lewe het, sal jou lewe nie daarop ingestel wees om van ander te neem nie, maar om te gee en nogmaals te gee. Indien ek die middelpunt van jou lewe is, sal dit nie meer vir jou lekker wees om van iemand anders te skinder nie, maar jy sal opkom vir ander waar jy ook al kan. En dan indien ek 'n ereplek in jou lewe het, sal ek jou so dankbare en vergenoegde mens maak dat jy niks sal begeer. Vriende, as daar enige iets is wat jy vanoggend hier gehoor het en jy voel jy wil dit voor die Here kom neerlê en moet hom regmaak, dan gee ek nou 'n paar sekondes daarvoor dat ons dit kan doen. As ons dan so na God toe gegaan het, met opregte geloof en met ware berou in ons hart, is dit een van die wonderlikste dinge vir 'n evangelieverkondiger om te sê, op grond van God se woord is ons sondes vergewe. Wat 'n stuk genade. Vriende, ons maak vanoggend ons Bybels oop by Openbaring se 15de hoofstuk, Openbaring hoofstuk 15. Ons gaan enkele verse lees uit Openbaring 15, maar ons kan uit die aard van die saak nie anders as om hierdie hele eenheid van Openbaring 15 tot 16 as ons teks te neem, nie juist omdat dit 'n eenheid vorm. So Openbaring 15, en ons gaan daarvan die eerste 8 verse gaan ons met mekaar saam lees. Voordat ons dit doen, kom ons, maak ons oë toe, dan bid ons saam. Hemelse Vader, ons wil vir u vanmôre dankie sê, dat ons die voorreg het om u woord te kan oopmaak. Here, ons weet ook, dat wanneer ons u woord oopmaak, veral in sommige boeke, sommige gedeeltes, dan het ons u genade so baie nodig, soos vanoggend weer, Here. Ons wil vir u kom vra dat u vir ons die woord sal oopmaak, dat u self met ons sal praat, Here. Here, as ons die woord vanoggend so voor ons oop het, dan weet ons, ons kan nie anders as om aan ons wêreld te dink nie. Ons eie land, maar soveel lande die wêreld oor, Here, wat baie swaar kry onder die pandemie van ons tyd. Here, ons wil kom dink aan mense wat op die oomblik siek is,
en ons wil denken aan mensen wat familielede, vrienden aan die dood afgestaan het. En ons wil ook denken, Here, aan mensen wat elke dag met jullie gevallen moet werken. Help hulle fysisch, help hulle emotioneel om dit te kunnen hanteer. Ons is afhankelijk van u. En ons is in die hand, Here, en omdat u ons hier geplaas het, kom dit ons ook van ons eie mense, van ons omgeving, van ons gemeente, wat gebuk gaan onder hierdie lyding. Dank u dat ons kan opkyk na u toe. Dank u ook, Here, dat ons uit die boek Openbaring kan troos vind, want dis waarvoor hy geskryf is. Ons kom bid dit in Jesus' naam. Amen. Vriende, Openbaring 15, die opskrif daar sê die sewe engele met die laaste pla, vers 1. Toe het ek een ander groot en wonderbaarlike teken in die hemel gesien. Ek het die sewe engele gesien wat die sewe laaste pla bring. Daarmee het die toorn van God sy einde bereik. En ek het iets soos 'n spiegelgladde see met vuur daarin gesien. Die mense wat die oorwinning behaal het oor die dier en sy beeld en die getal van sy naam het by die spiegelgladde see gestaan met siters wat hulle van God gekry het. Hulle sing die lied van Moses, die dienaar van God. Dit is ook die lied van die lam. Groot en wonderbaarlik is u dade, Heere God Almachtige. Reg en betroubaar is u optrede, Koning van die nasies. Wie sal u nie vrees nie, Heere, en u naam nie verheerlik nie. U alleen is heilig. Al die nasies sal kom en u aanbid, want hulle sal sien dat u handelswyse regverdig is. Hierna het ek gesien, die tempel in die hemel, die woonplek van God is oopgemaak, en die sewe engele wat die sewe pla bring, het uit die tempel uitgekom. Hulle het helder blink klere aangehad, en elkeen het 'n goue band om die bors gehad. Een van die vier lewende wesens het toe aan die sewe engele sewe goue bakke gegee, gevul met die toorn van God, van hom wat tot in alle ewigheid lewe. Die tempel het vol rook geword vanweë die heerlikheid en die mag van God, en niemand kon in die tempel ingaan voordat die sewe pla van die sewe engele hulle einde bereik het nie. Hierdie verse, die 8 verse uit hoofstuk 15, ek sou nou graag hoofstuk 16 ook wil lees, dis bietjie lank, ek gaan minstens net die verskillende hoofies daar noem, die eerste is, noem het die eerste 4 bakke, dan van vers 10 af die 5de bak, vers 13, vers 12 die 6de bak, en dan van vers 17 af die 7de bak, tot aan die einde van hoofstuk 16. Nou vriende, jy sou hier gehoor het nou die lied van Moses, wat gesing word, ook die lied van die lam, en dan in hoofstuk 16 kry ons weer een lofsang, waar die engel wat by die water staan, waar hy sê, jy is regverdig, jy verdien al die eer, jy is die almachtige, jy is betroubaar, jy die reg in die hand. So in hoofstuk 15 en hoofstuk 16, terwyl ons hierdie bakke van oordeel beleef en daarvan lees, tussen en voortdurend word Godse lof besing en word dan na God verwys as die regverdige. Vriende, dit vind ons nou nie net in hierdie tekst hierso van die eenheid hoofstuk 15 tot 16 nie, maar ons vind het deurlopend deur die boek Openbaring nie, waar Johannes onder leiding van die Heilige Gees tussen tonele invoeg. En dan tydens hierdie tussen tonele word daar vir ons gesê, God bewaar ons, deur die seels en die trompette en die bakke, en Satanse gevegte met Godse kinders, voortdurend word ons die versekering gegee, dat die lam die oorwinning behaal het, en dat ons as sy kinders behoue bly. En natuurlijk in die eerste plek, hierdie mense in die Romeinse tyd. Nou vriende, sonder om op elk een van hierdie bakke in te gaan, wil ek net aan die begin, wil ek net oor een term ietsie sê,
En dit het ons hier in hoofdstuk 16 vers 16 waar het gaan oor Armagedon. Ons is nou een klomp goed waar oor ou baie dinge sou kon sê, maar ek wil net aan die begin, voordat ons dieper delf, ietsie sê oor die hele term Armagedon. Want dis nou die term wat naast die 666 die Bybelverklaarders oor openbaring se pen en seker die meeste laat gons, hierdie woord Armagedon. Armagedon verwys na die stad Megiddo in die Jezreel vlakte in Israël. Nou hier in die Jezreel vlakte by Megiddo het daar deur die eeuwe groot veldslagte plaasgevind. Daar was groot gevechte, beroemde gevechte wat daar plaasgevind het. Hier by Megiddo. Nou Megiddo verwys dan, Armagedon verwys na die veldslag, maar dan verwys Armagedon ook na Godse finale veldslag teen die boosheid en teen goddeloosheid. En eintlik dan Christus se finale oorwinning oor die antichrist. Armagedon verwys dus na veldslag deur die eeuw, deur die eeuwe, en dan na die finale veldslag waar God se oorwinning oor die bose bevestig word. Ek dink ons sou baie van die ander terme wou verklaar vanmôre, maar ek dink dis dalk miskien die belangrikste een net so tussen hakies. Vriende, nog iets ter inleiding. Die wraakbakke waarvan daar sprake is hier in hoofstuk 15, 16, jy sal ook sien aan die begin het ons gelees dat die finale pla, dan na die finale pla verwys word. Hierdie pla, daar word een verband getrek tussen hierdie oordele pla en dan die pla van Exodus met die Jode se uittog. Jy sal sien hulle word allemaal herhaal, hierso, meeste van hulle herhaal die swere, die water wat bloed geword het, die paddas, die duisternis, die rampe wat die Israeliete getref het. So daar is een sterk band tussen die wraakbakke, die bakke van oordeel hier in openbaring en die pla van Egypte. Ter inleiding net dit wat ons gaan daar oor ook van mekaar iets sê. Vriende, dan bevind ons ons natuurlijk die afgelopen weke al in koninkrykstyd. Dit beteken ons het nou die eerste gedeelte van ons jaarlikse kerkkalender het ons gefokus op dit wat Jesus gedoen het. Hy het in ons geskiedenis ingebreek, hy het aarde toe gekom. Hy het die lydingsweg gestap vir ons. Hy is gekruisig, hy het gesterwe, hy het opgestaan en die Gees is uitgestort. Die eerste helfte, die eerste gedeelte van ons jaarkalender fokus ons op wat Christus gedoen het. Nou in koninkrykstyd, na die uitstorting van die Heilige Gees, lewe ons as Godse gestuurdes in die wêreld. Soos wat Jesus gestuur is, stuur God vir ons. En daarom, in hierdie tydperk in koninkrykstyd, word daar meer gefokus op ons betrokkenheid in die wêreld, op ons gestuurdheid, teen die agtergrond van dit wat Jesus vir ons gedoen het. Vriende, openbaring hoofstuk 15 en 16. Wanneer ons by hierdie teks kom van openbaring 15 tot 16, dan begin die einde in sig kom. Dan begin Godse oordele een sekere intensiteit bereik. Dit staan nou einde se kant toe, net voordat Babylon gaan val. Nou vriende, as ons hierdie teks neem, as ons openbaring 15 tot 16 neem, en ons begin daar oor praat, eintlik enige teks in die boek openbaring, is het net goed dat ons een prentjie kry van waar ons onszelf
in Openbaring bevind. En ik wil u vragen om mij te vergun, een minuut of twee, dat ik net voor ons dit kortelijk skets, dat ons op dezelfde bladzij kom, zodat ons telk 15-16e positie so een beetje beter gaan verstaan. U weet, en ons het baie al daarover gepraat, en u zou dit in Bijbelstudies sou u dit tegenkom het, in hoofstuk 1 van Openbaring het Johannes op Patmos te lande gekom, omdat hy Godse boodskap verkondig het. En daar gebeur een wonderlijke ding met hom in hierdie eerste hoofstuk. Hy sien wie sy verlosser. En dan word vir ons vertel en verduidelik hoe Johannes vir Jesus daar sien, hoe hy hom beleef. En dan sê Jesus vir Johannes, jy moet nou alles gaan neerskryf, en dan in hoofstuk 2 tot 3, dan stuur jy alles vir die sewe gemeentes, vir Philadelphia, vir Efese, al die verskillende gemeentes, skryf jy op, en jy stuur dit vir hulle. Nou vriende, dan, baie belangrik, in hoofstuk 4 of 5, hoor ons van Jesus die oorwinnaar, en uiteindelik van God wat op die troon sit. Dit is so belangrijk dat dit in hierdie positie in Openbaring is, want dit wat nou gaan volg, gaan so vreesaanjaand wees, dat hierdie mense moes hoor, dat hulle deel is van die volk van God voor die troon, dat hulle deel is van Jesus se oorwinning, dat hulle nie hoef te vrees vir dit wat hulle nou gaan hoor, en dit wat gaan voorlê nie, want die oorwinning saam met Jesus is vir hulle verseker. Daarom op hierdie punt in Openbaring sê God, ek beheer alles en julle is deel van my. Hoofstuk 4 of 5, belangrik dat hy daar staan vir dit wat nou kom. Vriende, dan lees ons na hoofstuk 4 of 5, hoofstuk 6 en 7 lees ons van die seels. Hoofstuk 8 tot 11 lees ons van die trompette. Dan 12 tot 14 die stryd tussen Satan en sy trawante wat hulle voer teen die vrou, teen die kerk, teen God. En dan na 12 tot 14, 15 en 16 kry ons die bakke van oordeel waarby ons stilstaan net voor die val van Babylon van hoofstuk 17 af en dan die eindoordeel en dan na die einde toe die nieuwe Jerusalem, die nieuwe hemel, die nieuwe aarde met die komst van Jesus Christus. So vrienden, julle sal sien, net voordat die val begin, na die seels en die trompette, is waar ons onszelf nou bevind. Nou vrienden, daar is een woord wat die theoloog gebruik vir hierdie sewe seels en die sewe trompette en die sewe bakke van oordeel. En hulle praat van die oordeelsreekse. Nee, die oordeelsreekse, dis nie een woord wat so lekker op die oor val nie, maar een mens moet het onder een sekere noemer plaas. En nou by 15 en 16 het hierdie oordeelsreekse begin dit nou sy finaliteit bereik met hierdie bakke van oordeel. Vrienden, iets wat ons nog moet verstaan rondom dit, is die seels, die trompette en die bakke werk nie so dat ons nou eers die seels kry, die onthullings en dan die trompette en dan die oordeelsbakke nie. Nee, dit vind die plaas op een manier dat het chronologisch op elkaar volg nie. Wat wel gebeur is dat dwars deur die geschiedenis op een gelijke vlak vind hier die onthullings van die seels plaas en vind die geblaas, die waarskuwing van die trompette vind dit plaas en vind ook hierdie uiteindelike wraakbakke, die oordele vind dit plaas. En die hartseer eintlik, vriende, die hartseer is eintlik dat hierdie veroordeling te maken het met die feit dat mense dit oor hulle self bring deur vir God nie ja te sê. Belangrik dat ons dit vir mekaar sê, dit vind voortdurend plaas, gelyktydig. Alhoewel dat dan ook een intensiteit plaas vind, na die einde toe.
Vrienden, die getal 7 in die boek Openbaring is voor ons geweldig belangrijk. Dit betekent dus die getal van volkomenheid, van totaliteit. Daarom wordt daar gepraat van die 7 geesten, wat die totale werking van die Heilige Geest behels. Die 7 gemeentes, daar was baie meer 7 gemeentes. Dus die totaliteit van alle gemeentes deur die eeuwe, wat hierdie woorde gaan hoor, wat dit moet hoor, aan wie dit verkondig moet word, die ganse kerk van die Here, al sy volgelinge. Dan word daar gepraat van die 7 seels. Die seels wat onthul en wat openbaar en wat informatie bekend maak. Vrienden, dit beteken die totaliteit van inlichting wat die mensdom moet hê, wat hulle moet weet, wat ons moet weet vir ons verlossing. Ons vind dit in die bekendmaking van die seels. Die geklap van die perdehoeve van die seels, daar hoofstuk 6 tot 7. Dit het alles te maken met die totaliteit, die bekendmaking van informatie, alles wat ons moet weet om gered te word. Die hartseer kant daarvan is natuurlijk dat iemand nie sal kan sê, ek het nie geweet nie. Ek het Jesus' naam gehoor, maar ek het nie al hierdie inlichting gekry nie. Dat sal ongelukkig so'n verskoning wees nie. Want die totaliteit van wat ons moet weet, het na ons toe gekom. God is regverdig, hy het dit in sy hande. Vriende, dan die trompette wat waarskie, 7 trompette. Die volle waarskuwing wat na die mense moet uitgaan, die mensdom moet uitgaan, dit lê opgesluit in hierdie 7. Iemand sal nie kan sê, ek is nooit gewaarsku nie. Die 7 sê, God gee sy waarskuwing aan die ganse mensdom. En God sal hieroor oordeel. God self. Maar broers en susters, dan hoofstuk 15 en 16. Weet jy, dis waar my tong begin knoop. Dis waar predikers se tong en se tonge begin knoop. Want ons kom by Openbaring 15 tot 16. En ek dink dis dalk hoekom ek oor hierdie tekst die minste boodskappe, die minste meditasies, oordenkings kon raakloop, Openbaring 15 tot 16. Want broers en susters, wanneer ons hier gekom het, dan sê hierdie eenheid, hierdie tekst vir ons, dit het vir 'n mens te laat geword. Daar is nie meer tyd oor om met God recht te maak nie. Jy het met God en met Godse genade gespeel en nou is dit vir ewig en vir altyd te laat. Die tyd het uitgeloop. Die genade tyd het vir 'n mens uitgeloop. Dis 'n vrees aanjaande boodskap om uit hierdie teks aan mense oor te bring. Maar broers en susters, nou sal julle ook weet dat in die teologie ons nooit, maar nooit daar eindig nie. Dat ons met die verkondiging van die boodskap van Jesus Christus nooit eindig by die punt waar ons sê, dit het te laat geword nie. Dis nou die wonder van die genade van die Here wat ons dien nie. Want weet jy, agter elkeen van die 7 seels en agter elkeen van die 7 trompette
En achter elk een van hierdie bakke van oordeel staan God met open arms. Die genadige God kom sê, achter die oordele lê my genade, lê my open arms. Want ons wat nou hierso lees, die mensen wat hierdie tekst nog sal lees oor Godse oordele, terwijl ik lees is het ons nog niet te laat nie. Terwijl ik die evangelie aan mensen verkondig, van Openbaring 15 tot 16, is het nog niet te laat geworden nie. Daar is nog tijd oor. Iemand wat hier lees, lewe nog. Die genade tijd het vir so'n mens nog nie uitgeloop nie. In Openbaring 15 tot 16 roep uit hierdie tekst uit. Kom naar mij toe. Moet niet dat het in jou leven te laat word nie. Want mijn arms is oop voor elke mens wat ik op hierdie aarde geskep het. Vrienden, dit is genade. In gebed in hierdie oordele lê Godse genade. Weet het dis hoekom hierdie tekst verbind word met die plaag van Exodus. Want wat het daar gebeur? Die veroordeling, die plaag, het in het opgesluit gehad die verlossing van God se mense. Die oordele het die verlossing in het vasgehou. Dis hoe God werk. Hy sal nooit eindig met een woord van oordeel, altijd met een open arm om te sê, my genade is groter as enige iets. En daarom kom nooi ek jou uit. Kom naar mij toe. Kom naar mij toe. Vrienden, hierdie tekst wil ons nie bang maak nie. Maar hierdie tekst wil onder kinders van die Here kom alarm maak. En vir ons kom sê, daar is nog so baie wat moet hoor. Daar is so baie wat al Jesus se naam gehoor het, maar wat hulle nie aan hom stuur nie. Dis ons taak, vrienden. Wat weet hy? En ek begin so stadig aan klaarmaak. Die sewes van al hierdie reekse het een stuk missionale funksie in het opgesluit. Wat God roep vir ons vanoggend om die sewe van die siels, die totale evangelie boodskap, om met dit te loop. Hy roep ons op om met die sewe van die trompette, die waarskuwings, om ook daarmee te loop. En hy roep ons om met die sewe van die wraakbakke, om vir mense te sê, moet nie laat die tyd uitloop nie, want Godse arms is nog vir jou oop. Ons moet die totaliteit van die boodskap verkondig en dit lewe. Vriende, en moet nie dink, ons moet nou daarvoor Suid-Sudan toe, in Indië toe nie. Ons weet ons nou, daar is diegene wat nog buiten die ryk is, binnen ons families, binnen ons gezinnen, daar roep God ons, in die eerste plek, hier by ons. Mag God ons die genade gee, om nooit van ons knie af op te staan, vir hulle nie. Ek wil sluit, voor ek 'n oproep gaan doen, wil ek sluit, met een aantal tekste, drie belangrike tekste in die verband, wat praat oor Godse onbeskryflike, wonderlike genade. Die eerste een, en dat God nie wil hê mense verlore moet gaan nie. Esegiel 33 vers 11, sê vir hulle, so seker as ek leef, sê die Here my God, ek wil nie hê die sondaar moet deur sy sonde sterf nie, ek wil hê hy moet van sy optrede afsien en lewe. Bekeer julle, sê die tekst. Een oproep.
om te reageer op die genade van God. 1 Timoteus 2, vers 3 en 4. So is het goed en aannemelijk voor God, ons verlosser, wat wil hee dat alle mensen gered word en tot kennis van die waarheid moet kom. Dit is Godse wil vir die mensdom. 2 Petrus, sy derde hoofstuk, sy 9e vers. Hy wil nie hê dat iemand verlore gaan. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Vriende, dis die boodskap van Godse woord, dat hy moet oop arm staan en wacht van mensen. Mag ons als gestuurdes een koninkryk tyd dit gaan leven, dit gaan verkondig. Ek is klaar. Wil jy nie nou daar waar jy sit of daar waar jy lê, wil jy nie jou oë vir 'n paar oomblikke toemaak nie? En dan denk jy aan die persoon wat hierdie gebed om bekering vanoggend baie nodig het. Ons veroordeel nie. Ons as kinders van die Here laat ons lei deur sy gees. En as die gees vanoggend iemand op jou hart lê, maak jou oë toe. En dan bid jy vir daai persoon. Want hy lê ook iemand, 'n paartjie, op hierdie oomblik, op my hart. Ons maak ons oor toe, dan bid ons vir hulle. Here, ons wat deur U aangeraak is, kom sê vanoggend vir U dankie vir die grootste geskenk. Maar Here, as gestuurdes gaan ons harte uit na hulle wat U nog nie ontvang het nie. En ek kom bid dat elke gebed wat vanoggend gebid is vir 'n familielid en 'n vriend en vir 'n vriend, dalk vir iemand in die gesin, ek kom bid deur U genade dat U sal aanraak, dat U sal verander, dat U tot inkeer sal laat kom. In Jesus naam. Amen. Vriende, ons gaan afsluit met 'n lied. En kom ons sing hierdie lied hartlik saam tot eer van God. Genade onbeskryflik goed het U aan my bewys. Verlore soon, wegloop kind, weer die Vader. Ek is die naam van 'n kind, nie wat wou self my sake reel. My lewe, my kanse, tyd en geld is nutteloos verspeel.
my home, u zien mij toch. Nog voordat er kon schubbelen, druk u mij aan die borst. Genade onbeschrijflijk groot, daar spiet ik het weer thuis. U ziet in mij verloren mens, hier die Vader is. U ziet in mij verloren mens, hier die Vader. Vang die Seun van die Here, gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly.